femore grot tens vandag gaan ons 'n bietjie kyk na module 1.6 uitgebreide konsepte van sagte ware voordat ons aangaan na 1.16 wil ek net hê dat julle asseblief met ons daan te gaan kyk op die WhatsApp groepie sal ek die antwoorde opsit van module 1.5 se huiswerk vra merk dit ook asseblief in jou boek sodat jy seker is dat jy die regte inligting het goed Nou wat word bedoel met uitgebreide konsepte van sagteware? Nou onthou, ons het alreeds bietjie gekyk na sagteware in vergelyking met harde ware of apparatuur en programmatuur. Nou sagteware is natuurlik jou programmatuur. Gid. Nou ons kyk verskillende tipe sagteware. Die eerste een is geïntegreerde sagteware. Nou geïntegreerde sagteware sagte ware soos 'n Microsoft Office pakket. Nou hierdie Microsoft Office pakket noem ons 'n Office suite of 'n Office suite. Nou hoekom hulle dit so noem is elke program wat jy gebruik in Office is min of meer dieselfde. Dit leer ek al vir julle van dat julle in graad 9 was. Onthou ouens, ek het vir julle gewys laas jaar toe ons gewerk het met Afis en Excel en PowerPoint dat Word, Excel en PowerPoint se tabs Home, Insert en gewone goedjies soos Format is maar min of meer dieselfde. Hier en daar kry jy 'n ekstra komponent by, maar oor die algemeen is dit dieselfde tipe program. Nou wat is die voordele van so 'n pakket? Die verskillende pakkette het soortgelyke kopvlakte. Met ander woorde, hy het dieselfde tipe tabs. So, as jy weet hoe reeds as jy met Word kan werk, min of meer as jy in Excel werk, waarom die inligting te gaan kry of goedjies soos formatting of insert en so aan te gaan soek. Tweedens, verskillende pakkette is ontwerp om data met mekaar te kan uitruil en deel. Nou dit sal ons nog bietjie verder doen, maar jy kan vanaf Excel na Word iets paste, of jy kan vanaf Word na Excel iets paste en dit nog steeds link aan mekaar. So dit beteken dat ons in staat sal wees om die twee met mekaar te laat gesels. Derdens, dit word as 'n pakket of 'n suite verkoop. Dit beteken As jy 'n Microsoft Office 365 gaan koop, dan het jy alreeds Word, Excel, PowerPoint, Access, Outlook, Publisher en Netlukk. Dit is 'n voorbeeld van hoe 'n geïntegreerde Microsoft Office-pakket lyk. Like. Nou die nuwe Office 365 pakket het Excel, Word, PowerPoint, Access, Outlook, Publisher en Netlukk. 2019 alreeds in. Die tweede ding waarna ons gaan kyk is lisensiering oor inkomste. Nou dit is daai klomp voorde wat verskriklik lank vat. Wat elke keer opkom wanneer jy 'n program installeer. Nou ek weet meeste van ons gaan nie eers studeer nie. Ons lees dit ook nie. Ons gaan klik net op die OK knoppie want ons is haastig om ons program te installeer. Maar Besef jy dat hierdie eintlik 'n wetlike kontrak is wat jy sluit met die maatskappy wat die program geskryf het. Dit beteken daar mag terme in die kontrak wees waarvoor hulle jou verantwoordelik kan hou. Hierdie ooreenkoms word ook gesien as 'n EULA, 'n end-user license agreement. Onthou bietjie daai term. Jy gaan hom baie hoor tot in matriek. Nou as jy kyk, hiersovoorbeeld in 'n deel van 'n van 'n program se joula, het hulle 'n stukkie vir hulle uitgehaal waar hulle sê: Licensed device. You may install and use one copy of the software on the licensed device. Portable device. You may install another copy on a portable device for use by a single primary user of the license product. Dit beteken dat jy mag net hierdie program op een rekenaar sit. Net een persoon kan hierdie program gebruik. En as daardie een persoon die program glo gebruik het, mag jy hom nie net gaan installeer oral anders nie. So as jy af is 365 gekoop het, mag jy hom nie net gaan leen vir jou boetie of sussie of ouma of oupa en dit op hulle rekenaars ook gaan sit nie. Gewoonlik kry jy so program een lisensie. Wat beteken? Jy mag hom net op een vaste toestel soos 'n desktop en een draagbare toestel soos 'n tablet installeer. Volgene Die roof van sagteware. Nou ons het so vinnig daarna gekyk in module 1.5. Wat word gesien as die roof van sagteware? Dit is die onwettige installering, kopieering en verspreiding van eiendomsregtelike sagteware. Dit beteken as jy vir jou 'n Affinity 365 gaan koop en jy maak 'n kopie van hom en verkoop dit aan ander mense, dan verbreek jy die wet en kan jy trunk straf of baie swaar boetes kry. Meeste van jou sagteware moet deesdae aanlyn geaktiveer word. As jy dit nie aanlyn aktiveer nie, limiet dit die gebruiksaal my daarvan. Nou aans die rede daarvoor is juis om te probeer om dit te verminder dat mense sagteware roof. Nou, wat beteken 'n enkel gebruiker lisensie teenoor 'n Terrein lisensie. Nou 'n enkelgebruiker lisensie beteken dat jy gekoop vir een kopie van die sagteware. Nou dit is daai lisensie deeltjie waarvan ons nou nog die hele tyd praat. So, dit beteken jy mag een kopie van die sagteware maak op jou hoof rekenaar wat gewoonlik 'n desktop is en jy kan een rigsteen kopie maak. Met ander woorde jy kan nog 'n kopie van die sagteware gebruik maar vir 'n ehm um, toestel wat nie vas is nie, 'n toestel wat mobiel is, soos 'n tablet of 'n laptop. En dan mag jy ook 'n serie sny met daardie ooreenkoms en daardie program op, maar jy mag dit dan nie aan iemand anders gee nie. 'n Terrein lisensie aan an, die ander kant word ook volume lisensie genoem. Dit beteken as jy 'n terrein lisensie koop, mag jy dit op 'n onbeperkte hoeveelheid ehm um, rekenaars installeer solank daai rekenaars op daardie terrein gebruik word. Nou, ouens, 'n terrein lisensie is aansienlik duurder as wat 'n enkele lisensie koop. Maar dit is nog steeds goedkoper as om vir elke rekenaar sy eie kopie van die program te koop. So baie uh, maatskappye maak gebruik van teërende lisensies en in party gevalle word die lisensie gelimiteer tot 'n sekere hoeveelheid om koste te bespaar. Gyt. Ons gaan nou net nou na so 'n voorbeeld daarvan kyk. Dan kry jy nou natuurlik die verskil tussen freeware en shareware. Freeware is sagteware wat ge gebruik en gekopieer kan word soveel soos wat jy wil. So maak nie saak hoeveel toestelle jy het nie. Jy kan hierdie sagteware op elkeen van jou toestelle gaan kopieer. Shareware aan die ander kant beteken jy kan 'n gratis kopie aflaai maar net 'n beperkte tyd werk gebruik. Nou Microsoft Office 365 word baie keer as shareware gedeel. Dit beteken jy sal sien partykeer as jy 'n nuwe laptop of 'n nuwe rekenaar koop, dan gee hulle vir jou Microsoft Office al reeds geïnstalleer op die rekenaar. Maar na nou 30 dae verval dit. En dan moet jy daardie ehm um, program se so lisensie gaan koop. Nou kom ons kyk gou na 'n voorbeeld hier van. Kyk, ek gaan goggenet uitgaan hier en dan gaan ek vir ons gaan gespring hier na die internette. Kyk. As ons nou kyk, het ek vir ons 'n paar oopgemaak. As ons kyk na Google Play Sal jy sien sê hulle gewoonlik vir jou op die fliek of ehm um, app wat jy wil installeer as ons byvoorbeeld gaan na App Store. Sê hulle gewoonlik vir jou of daardie app freeware of shareware is. OK. Nou as ons byvoorbeeld kyk na Microsoft Office, as ek dit gaan koop, kan ek nou besluit watter tipe kopie wil ek hê? Nou hier sou sien jy drie verskillende opsies. Die eerste een is Microsoft 365 Family. Hy kos 1200 'n jaar. Dan's dit Microsoft 365 Personal. Dan hy kos 899 'n jaar. En af is Home Office and Student 2019. Hy kos 2000 'n jaar. Maar kyk nou die verskil. En hier sou jy sien sê hy vir jou Die Microsoft 365 Family, jy kan dit gratis vir 1 maand. Dit beteken jy het 30 dae wat jy hom gratis kan gebruik. Daarna nou gaan jy hom nie verder kan gebruik nie. Baie van julle het al reeds dit ervaar. Wat jy 'n rekenaar koop, dan dink jy hy het Microsoft af is oop, maar na nou 30 dae sê hy vir jou oor hier jou rekenaar se Microsoft af is, werk nou nie meer nie. En dan moet jy gaan en hierdie Microsoft af is gaan koop. Jy kan ook kies om daardie een te koop, maar daar's verskille. Nou as ons gaga gaan kyk, wat is die verskil tussen daardie twee? Die eerste een wat hulle was, 'n 1200 jaar. Jy kan dit sien as jy nou daar kyk. Maar as jy mooi kyk na die detail, die eerste een het 'n lisensie vir tot 6 mense. De valdig 2D ene van 899 kan net gebruik word deur een rekenaar. So jy kan so klein bietjie duurder betaal, maar dan kan 6 mense wat in jou huishouding bly, kan deur die program gebruik. OK, die laaste eenetjie kan ook net op een rekenaar gebruik word, maar dis 'n standaard kopie. Nou, hoekom sal jy dan nou R2000 vir hom betaal in plaas van R1200 vir die een? As jy mooi kyk, sal jy sien Daune sê vir jou R1200 per jaar. So jy betaal hom as 'n subskripsie. Terwyl hierdie ene koop jy en hy's joune. So jy hoef nie weer te betaal daarna nie. Maar weer eens is dit net een rekenaar wat om kan gebruik. Nou saam so met die ander 2, jou ander twee opsies, kry jy ook cloud computing, jou Outlook met ander woorde 'n e-pos en jy kry OneDrive, wat 'n cloud computing drive is wat tot 1 terabyte stoorspasie het. Kyk net hoeveel ander goed kry jy by as jy besluit om jou subskripsie elke jaar te hernie. In plaas daarvan om dit net een keer te koop en nie weer te hernie nie. Die tweede ehm um, voordeel van so 'n program is natuurlik dat jy daai program dan ehm um, gratis ondersteuning vir het omdat jy dit as 'n subskripsie het. Gid. Nou kom ons kyk verder. Hierdie Apps 365 word gesien as as ons kyk na ons ehm um, programmetjie hier. Dit is nou gesien as shareware. Want jy kan dit aflaai vir 'n beperkte tydperk en dit vir daardie tydperk gratis gebruik, maar daarna moet jy dit gaan koop om dit te mag gebruik. As jy nou gaan kyk na jou Microsoft Store, sal jy sien hier's 'n kolomp oorrame wat gratis is. Nou wat dit beteken is, dit noem ons freeware. Nou baie van julle ken byvoorbeeld ShareIt. So as jy na ShareIt toe gaan, kan jy ShareIt gaan download vir gratis. En jy hoor te weet dat jy ShareIt vir so lank kan gebruik as wat jy wil. Maar daar's 'n nadeel. Omdat ShareIt gratis is, moet iemand daarvoor betaal. So dit beteken daar gaan altyd advertensies opkom, wanneer ook al jy die program gebruik. So as ek nou ingaan en ek sê vir hulle, "Oké, okay, ShareIt wil ek nou hê," dan klik ek op get en dan gaan hy my nou toelaat om hom te download. En dan kan ek nou sê install. En dan download dan vir my. So ek hoef glad nie te betaal om iets so share te kry nie. So dit is wat ons dan noem freeware. OK. sien julle die verskil tussen die twee? Shareware ook gratis, maar net vir 'n tydperk. Freeware gratis vir 'n onbeperkte tydperk. Maar onthou net dat freeware kom gewoonlik met iets soos advertensies tussenin, want iewers moet iemand vir die sagteware betaal. Gid. Kom ons kyk nou verder. Nou, as jy ingaan op gratis sagteware, noem ons dit ook oop bron sagteware. Nou sê nou maar jy besluit nou nee, yes. Office is vir jou te duur. Jy kan nie bekostig om 1200 rand per jaar uit te haal op sagte ware nie. Dan kan jy ook enige ander ehm um, 'n uh, Office suites gaan koop, soos byvoorbeeld Linux. Nou Linux is ook 'n tipe Office suite. Hy het ook 'n uh, woordverwerker soos Word of Hy het ook 'n sigblad sagte ware soos Excel oop en hy het ook 'n database sagte ware soos Access op. Hy sal baie moontlik ook sy eie epos sagte ware hê. Maar as hy dit nie het nie, kan jy ook natuurlik gaan of jou gratis epos op Google gaan skek. Dan kry jy ander kantoorpakkette ook soos OpenOffice en LibreOffice en jy kry Java programmeringstelsels en my SQL databasisstelsels. Reg. Nou wat is die nadeel van oopbron sagteware? Want soos wat julle kan dink, enigiets wat gratis het, gaan tog nadele hê. Jy het geen versekerings van die kwaliteit van jou program nie. Nou as jy Microsoft Office gaan koop en jy het 'n probleem daarmee, Kan jy enige tyd van die dag of nag op hulle ondersteunlyn ingaan en hulle um sorg dat die probleem opgelos word. Linux of LibreOffice het ongelukkig nie daardie opsie nie. Sou jy weet nie met watter tipe kwaliteit program werk jy nie. Daar is ook dikwels baie verskillende weergawes van dieselfde produk. So jy's nooit gewoonlik seker of jy nou die regte een gedownlood het of nie. Dit kan gewoonlik net van die internet af gekry word. So dit beteken jy moet dit kan download. Wat beteken jy moet toegang tot die internet hê? Wat beteken jy moet .hy? Dit word nie so algemeen gebruik nie. So dit kan compatibility issues tot gevolg hê. Dit beteken dat as jy op Afis 'n dokument skep, En jy gaan maak om oop in LibreOffice dat jy nie noodwendig dieselfde gaan lyk like nie. Dokumentasie en ondersteuning mag moeilik toegankbaar wees. Soos ek gesê het, met Microsoft Office het hulle 24 uur 'n dag ondersteuningslyn. LibreOffice en Linux het dit nie tot beskikking nie. Nou, daar natuurlik kopiereg. Nou da moet jy baie versigtig wees. Baie keer kan jy iets gratis aflaai, maar party ouens probeer om dit te verkoop. As iets 'n kopiereg het, nou gewoonlik het hy so simbooltjies, sien jy daai C om aan te dui dat hy 'n kopiereg op het. Dan beteken dit Jy mag dit nie versprei sonder hulle toestemming nie. Dit word ook genoem intellektuele eiendom. Nou dit is bietjie verder as net plain kopiereg, want dit beteken dat dit eienaarskap is van 'n persoon wat oorspronklik daarmee voorgekom het. Nou as jy nou gaan en jy gaan versprei 'n program, maar jy maak nie 'n wins daaruit nie, en jy het nog steeds die ehm um, krediet daarvan aan die programmeerder van daardie sagte ware. Dan noem ons dit dat jy die intellektuele eiendom respekteer. So dit is 'n wettige manier van doen. Dankraans ook Creative Commons. Dit beteken dis 'n nuwendgewende organisasie wat die deel en gratis gebruik van kennis en produkte wettiglik aanmoedig nou jy kry maatskappye soos dit wat sagte ware skep spesifiek vir die gratis gebruik deur ander mense nou as jy nou gaan kyk in Windows as jy nou Microsoft Office het is daar sekere nutsprogramme wat saam so met jou sagte ware kom die eerste ene is Winzip. Nou Winzip maak 'n dokument kleiner. Nou hulle wys vir jou hier 'n baie mooi voorbeeld. As jy kyk daarië dokument was 1000 37 KB. Dit beteken hy was so net oor 'n megabyte. En nadat hy gesip is, dis daai tweede enetjie wat lyk soos 'n lertjie met 'n zip aan, is hy maar 695 KB. Nou hoekom sal jy iets wil saam pers of kleiner maak? Dit gebruik mens gewoonlik as jy wil spasie spaar op jou hardeskyf of as jy die dokument wil aanstuur na iemand anders toe en jy kan dit nie aanstuur as hy te groot is nie. So dan stuur jy hom aan deur hom eers te zip en dan te stuur. Tenens het jy ook die opsie om 'n rugsteen van jou rekenaar te maak. Nou die Engelse woord vir 'n rugsteen is natuurlik 'n Backup. Goeie. Hoekom maak ons backups? Want enige van jou dokumente kan jy per ongeluk uitvee. Dit kan korrup raak of daar kan 'n virus wees. Jou rekenaar kan gesteel word, die krag kan afgaan. Daar is 'n klomp redes waarvan ons eerder 'n rugsteun sal maak van programmatuur. Onthou ook dat sekere stoor te stelle kan faal. So wanneer jy besluit om 'n rigting te maak, moet jy 'n betroubare stoor te stel gebruik. Daarvan het ons al gepraat en ons sal ons weer praat wanneer ons kyk na hardeware. Dan het jy natuurlik drywerprogramme. Nou drywerprogramme is daardie deel van jou rekenaar wat die hardeware laat werk. Ons het daaroor gesels toe ons gekyk het na hardeware oorspronklik. Onthou ons het gepraat van plug and play. En toe het ek vir jou gesê dat die drywerprogram met ander woorde daardie doku ag items sagte ware is alreeds op die item geïnstalleer. Onthou ek het vir jou gewys as jy 'n splinter nuwe USB-stokkie insit Dan het hy partykeer minder stoorspasie op as wat hy veronderstel is om te hê. Waarvoor gebruik ons daai stoorspasie? Een van twee dinge. Eerstens, jou drywerprogram is daarop geïnstalleer en tweedens, hy moet spasie hê om te kan ran of om te kan skuif. In die verlede het ons altyd 'n serie saam so met jou ehm um, hardeware toestel gekry. Martieso kan jy enige drywerprogram aflaai gratis van die internet af. Nou ouens, kom ons by die lekker huiswerk. Eerstens wil ek hê jy moet asseblief vir my jou skriftelike module aktiwiteit doen op bladsy 62 in jou handboek. Tweedens wil ek hê jy moet vir my 'n opsomming maak van module 1.6. Nou ons ek weet jy kan nie op hierdie stadium vir my vrae vra as jy onseker is nie. Maar maak asseblief aan die onderkant van elke module 'n lysie van vrae wat jy het. Dan sal ek hierdie vrae beantwoord sodra ek julle weer gesig tot gesig kan sien. Sterkte. Doen jou huiswerk, bly op datum en bly veilig.